Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is besig om te kyk na Jesus se gebed in Johannes 17 voor sy kruisdood. En hier is seker van die grootste merkwaardigste woorde wat Jesus in sy hele lewe gesê het. Maar kom ons gaan kyk daarna. Johannes 17 vers sê hy sê: "Ek het vir die mense duidelik kom uitspel wie u is." Ek praat van die mense wat eintlik nog van altyd af u sin was. U het hulle nou vir my gegee om na te kyk. Hulle is baie ernstig oor wat u vir hulle wil sê. Hulle besef ook baie goed dat u en ek in 'n span saamwerk en ek weet wat u alles vir my gegee het. Jesus sê hier dankie vir die disippels en die mense wat God aan hom gegee het om aan hulle te verduidelik wie's die Vader. En dan sê hy groot dingetjie op hier. Hy sê mense besef dat Jesus en die Vader in 'n span saamwerk. En omdat die mense dit besef, word hulle indirek in daardie span ingetrek. Ek wonder of ek en jy dit elke dag besef, soos die disippels besef het. Ons is in 'n span. En weet julle wie is in ons span? Ek en jy, ons is in 'n span. Maar weet julle wie is in die span? Jesus is in die span. En die Vader is in die span. En die Heilige Gees is in die span. En ons is deel van hierdie wenspan. En wat is ons opdrag? Om God te leer ken en bekend te maak. Om sy koninkryk te laat kom vir die mensdom. Vandag, in alles wat jy doen, moet jy die vraag vra. Is ek besig om God bekend te maak? Is ek besig om in die span te funksioneer? Of is ek nou weer stroom op? Is ek uit die span uit? Is ek in die span? Ek bedoel, dit is so makkelijke prentjie om te besef. Ek en jy word ingenooi in die goddelike span in, om God bekend te maak, net soos Jesus het gedoen het. En ons kan het doen, want ons het die Heilige Gees ook binne in ons. Kom ons sê dankie, dat ek en jy deel is van die span. En kom ons bid, dat ons vandag God sal bekend maak in alles wat ons doen. Hemelse Vader, eerstens dankie vir die massiewe voorreg, dat u die span oopgemaak het. Die span, God die Vader, die Seun, die Heilige Gees, is ook oop vir almal van ons. Ons kan deel wees. En ons rol in hierdie span is, ons moet die lig laat skyn op die goedheid van God. Ons moet die wêreld wys hoe lyk liefde. Ons moet die wêreld wys hoe lyk u koninkryk. Dankie daarvoor. Help ons daarmee vandag, Here, dat ons die vraag oor en oor maar oorvra. Is ek nou besig om God bekend te maak? Dankie daarvoor. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.